Okay. Jakob se geslag daar Genesis 30, of klein bietjie terug. Daai klomp name wat ons vir julle gegee het in die lesings wat elkeen van die verskillende seuns se name ook beteken. Dis iets vir selfstudie wat jy kan gaan doen. Daar's baie interessante dinge daarin. So gaan werk het vir ons deur maar Genesis 32. Ons is hier by die verlede wat vir Jakob ingehaal het, bladsy 55. En wat gebeur het by Mahanaim? En by daardie gedeelte sien ek kyk daar net langs die prentjie Genesis 32 vers 1 en 2 Jakob ontmoet die engele van God by Mahanaim. En daai stadium was hy besig geweest om te trek en daar was baie onsekerheid geweest in Jakob se gemoed. Jy weet van die verlede wat hy gehad het en hoe hy dikwels hy gevlug het en nou moet hy vir Esau gaan ontmoet. En dit wat gebeur het in die verlede tussen hom en Esau het verseker swaar op sy hart gelê. Hy het in vrees gelewe want hy het geweet wat hy aan Esau gedoen het, wat die implikasie daarvan was, wat Esau ook vir hom gesê het, wat hy met hom gaan doen, en toe het daar engele ook met hom ontmoet, en het hy die hulle laar opgeslaan, langs was net twee engele gewees, maar baie onsigbare engele, wat ons ook sekerlik moet aanvaar, wat saam met hulle daar was, en toe hy die engele sien, het hy daardie plek Mahanaim genoem, wat dan ook beteken, dit is die leer van God, of twee kampe, en dit is, moes vir hom baie selfvertroue gegee, baie rustigheid gegee, maar dit het nie regtig daar die uitwerking op Jakob wie stadium gehad nie. Dit is baie keer so in ons lewens ook as kinders van die Here. Ons bevind ons in 'n toestand van angs en vrees en wat mense ook al vir jou sê, dis asof dit nie regtig by jou registreer nie. Ek weet nie of jy al daai ervaring gehad nie, dat jy so deur daardie omstandighede en dit wat voor lê oorweldig word dat wat mense ook al vir jou sê, dit dring nie regtig tot jou deur nie, want daai ding is so groot, en nou sê mense baie keer, maar dit voel vir jou amper, as die Here het maar net vir myself moes kom sê het, en ek kon hom gesien het, dan sou ek baie beter gegroei, maar dis nie die lewe wat ek en jy moet lewe nie. Die Here het gesê, ons moet in die geloof lewe, en ons gaan nie deur aanskouer, en ons gaan nie deur gevoel, deur die lewe moet kan gaan nie. So ons sal dinge suiwer moet vat, op God se woord. Ons het niks anders te om op te handel nie. En dit is nou wat jy met daardie woord gaan maak. Kyk wat die uitwerking die gehad met Jakob. Jakob sê, die Here sê vir Jakob wat hy gaan doen, wat hy sal voorsien, hoe hy met hom sal aangaan. Hy gee vir homself die engele. En hy sien die engele daar saam met hom, maar hy is nog steeds bevrees bevange. Selfs dit het hom nie eers oortuig om nou met vertroue en met gemoedsrus verder te gaan, hy is nog steeds in hierdie vrees bevange. As mens praat oor engele, kan mens baie stories in goede ook gaan vertel. Ek weet, daar is 'n boek geskrywe, ek weet nie wat die boek se naam is nie, maar ek het destyds gehoor van 'n hele klomp jare terug, wat geskryf is vooral met die boere destyds in Rhodesia, die ou Rhodesia, vandag is Zimbabwe, wat hulle daar ervaar het, van engele wat laars rondom die plase getrek het, en toe die terroriste gekom het, hulle kom aanval het, het hulle vasgeloop teen hierdie leermagte wat vir die gewone oog onsigbaar was, maar jou swart volke is baie meer ingestel op die bonatuurlike, en hulle het hierdie goeders aangevoel en selfs gesien, en dit het hulle laat vlug. Dit het gebeur ook in met die slag van Bloedrivier, weet ek, is daar sulke verhale, en hier is een van hulle wat ons hier vir hulle genoem, ook van John Payton, wat in die Nie-Hybride eilande ook gewerk het, en wat daar met hulle gebeur het, en die Here steek het baie keer vir jou weg as kind van die Here, maar die wat hulle daarop toespits om vir jou skade aan te doen, daar is baie keer insaag in hierdie dinge teenoor hulle, en dit is ook wat hier gebeur het. So die engele van God het hom daar ontmoet, en hierdie wonderlike openbaring van God se teenwoordigheid het Jakob nie geraak soos dit moes nie. Hy was so gefokus op sy broer, en so deur vrees, ons in die onderste paragraaf, en so deur vrees oorweldig, dat hoewel hy die engele gesien het, hy steeds gevrees het. Miskien was dit sy skuldige gewete wat hom swaarmoedig gemaak het. Dit is natuurlijk een van die redes ook waarom mens baie keer nie met die Here kan ontmoet nie, waarom mens sekere dinge nie kan raak sien nie, sekere dinge nie kan beleef nie, is omdat daar 'n skuldige gewete is, omdat daar selfveroordeling in 'n mens se hart is, en dan sit die mens met hierdie gedagtes, maar Here, hoe kan u aan my so iets doen? Ek is dan so en so, ek het dan dit en dat gedoen. En dis as wat ons self nie kan vergewe en in die posisie kan plaas en kan insien dat die Here aan my goed wil doen. Ten spyte van die feit wat ek gedoen het of wie ek is. Die oomblik as ons in elk geval op 'n plek kom wat ons dink die Here skuld my
of God is my iets teen, verskuldig, as jy is die verkeerde plek in geestelijk leven. God skuld vir jou en my niks nie. Het was laatst zondag ook oor gepraat, in die boodskap, want dat dinge nie sin maak nie. Want dat God nie sin maak nie. Hy is niks aan jou en my verskuldig nie. Hy het niks van jou en my nodig nie. Hy doen wat hy wil, soos hy wil, en hy hoef nie van my nie te verduidelik, hoekom hy dit doen nie. Vertrou. Dit is al wat uiteindelik vir jou en my oorbly. So, okay, volgende bladsing, as ons omblaai na bladsing 56 toe, dan lees ons daar by punt 3, Jakob moet nou sy verlede in die gesig staar, en toe bid hy, en hy soek die Here, hy het eers in vrees, ons daar punt 4, Jakob se gebed, en toe sê Jakob, hy het eers in vrees en ongeloof gereageer, en toe die regte ding gedoen, hy het hom na die Here gewend, en ernstig gebid en geloof met danksegging, en volgens Godse woord, Godse verbond, die Here wat vir my gesê het, sê maar toe net toe, omdat toe hy begin bid en hy raak stil voor die Here, toe kom dinge terug, wat God vir hom gesê het, die verbond wat die Here met hom gemaakt is, die Here vir hom gesê het, gaan terug naar jou land, naar jou familie en ek sal in jou goed doen, toe kom daar goeders terug, en ek wil vir jou verseker vanaf, dat dinge wat die Here vir jou gesê het, ons vergeet het makkelijk, maar dinge wat die Here vir jou gesê het, kom alleenlik terug, en die Heilige Geest kan het alleenlik aan jou en my herinner, wanneer ons gaan stil word. As jy gejaag deur die lewe gaan, en ek maak nie tyd om regtig voor God stil te word nie, gaan daai dinge nie so in die verby gaan, vir my gesê word, en ek gaan herinner word nie. Jy sal tyd gaan afsonder met die Here, gaan stil word, dan gaan hierdie dinge na jou toe terugkom. Die Here wil aan hom goed doen, en Godse beloftes het weer in sy hart begin lewe, en toe Jakob, punt nummer 5, het hy weer een oorgave aan die Here gemaakt, en toe kom ons by een baie interessante gedeelte, waar Jakob met die Here geworstel het, daar die aap, punt A daarop, wat sy 57, en hier gaan ons so klein bykie stilstaan, wat gebeur hier so, en is die interessant ook die oomblik wanneer een mens in benauwdheid is, of het nou is by die Here, en of het nou is by mense, wat doen ons gewoonlik, dan probeer ons mense te paai, nee, julle weet wat dit beteken, ek het al baie keer dit beleef, daar was een of twee kere gewees wat ek onzeker was, waar ek met mense gestaan het, mense het sekere dinge, afleidingsgoedes gemaakt, en dan word jy met die persoon dinge gaan uitsorteer, en wat doen jy, wat is die eerste stap wat jy baie keer doen, jy bied vir die persoon, en word jy so, kom ons eet net ontbijt saam, en dat is gesels, dit is so een manier van toenadering wat die mens net ergens een opening wil kry, en het is nie noodwendig verkeerd nie, maar partij keer is die skuldige gewete wat het doen, dan word het die sogenaamde, julle ken een peace meal, ne, wat mense partij keer, nou moet die persoon gepaai word, en rustig gemaakt word, en met die bord kos, moet jy nou sy guns probeer wen, en om rustig kry, so dat jy uiteindelik sy guns kan terugkry, en wat Jakob hier eindelijk doen is, hy, die Here wil hom alleen he, want hy is bezig met die lewe van bedrog, hy is bezig om eindelijk twee levens te lewe, in sy naam gestaan te doen, Jakob die bedrieger te wees, Jakob die haaksken-grijper, Jakob die onderduimse te wees, en hier wil die Here om een kant kry, wat doen hy? Hy begin eers, hy stuur eers al sy besittings oor die rivier, en die volgende, toe hy sy besittings alles oorgestuur het, toe na die nacht, toe hy een worsteling met die Here begin ervaar, nou daar sommige mense wat sê, ons moet hierdie gedeelte met ons, die symboliek daarvan verstaan, en mense moet het vergeestelik en so aan, maar wat hier gebeur het, was een fysische worsteling gewees, wat hy met Jezus gehad het, en ons lees nou in die oude testament hier som, dat hy met een man geworstel het, en dan lees ons op een ander plek in die Bijbel, dat hy het met die Here geworstel, so as ons kruisverwysings gebruik in die Bijbel, dan is het absoluut bevestigend, dat die een met wie hy geworstel het, was nie sommer net een engel gewees, of een man wat deur God gestuur was, hy het met die Here self geworstel, en dit was in menselike gedaante gewees, onthou, kan ek weer een groot woord gebruik, jy onthou hom seker altyd die tyd, wat ons baie keer in die oude testament kry, jy moet het nooit vergeet nie, waar jy lees in die oude testament, van Here in vier hoofletters, of die engel van die Here met hoofletters geskrywe, en hy openbaar homself aan mense, en daar is een sigbare, tastbare ontmoeting, tussen mense en die engel van die Here. Daar die engel van die Here is altyd Jezus in sy oude testamentiese hoedanigheid. Onthou, hy is nie een nieuwe testamentiese figuur nie. Jezus is die ewige seun van God. Hy het in ander dimensie bestaan, maar hy het baie keer in die oude testament, het hy uit die ewigheid
in tyd in beweeg en homself aan mense geopenbaar van tyd tot tyd. En hierdie engel van die Here en hierdie man wat hy mee geword het, was al daar die verskillende gevalle gewees. En ons praat hier van in die theologische termen van Jezus' pre-geïncarneerde theofaniese openbaringen. Wat net eenvoudig maar beteken, dat voordat Jezus absoluut mens kon word het, hoe hy homself as God die mens kon openbaar het. So dit is wat die groot woord maar net beteken. So houd in gedachte, dit wat hier gebeur is absoluut Jacob wat met Jezus eindelijk worstel. Nou, wat mens ook moet verstaan, is dat Jezus hier met hom op een manier worstel, nie in sy almacht en in sy gewelddadigheid en in sy geduchtheid, wat hy alles daaronder wil verstaan nie. Want as Jezus op daardie manier met Jacob moes worstel, wat sou gebeur het? Hy sou vir Jacob net daar laat verkrummel het. Ding is, hy sou nie iets nodig gehad het, maar selfs in daardie omstandighede het Jezus homself in 'n mate laat inperk en vir Jacob die geleentheid gegee eintlik om met hom te kan worstel, omdat hy uiteindelik iets met hom wou bereik het. So, punt nummer 2, 'n man worstel met God. God moes Jacob op sy terrein ontmoet. Jacob het al met soveel mense geveg, en nou het God na hom gekom om te veg. God kom altyd na ons toe, op die plek waar ons is. Hy het na Abraham gekom as 'n reisiger, na Josia kom hy as leeroverste. Jacob die vegter. Toe is Jacob alleen gelaat, en die man het met hom gewortel tot die dag aangebreek het, en toe hy sien dat hy hom nie kon oorwin nie, het hy die heup van Jacob aangeraak, so dat hy lidheid geraak het. Nou, daar is so traditie onder die Israeliete tot vandag toe, hulle eet nie die heupseening van enige dier wat hulle gaar maak nie, want het herinner hulle aan Jacob, en dit respect het wat Jacob ook destijds ervaar het. Maar God wil iets van hom hê. God wil hê dat Jacob sy trotse selfvertroue en sy vleeslike streke erken, en hy sou met geweld kom inneem in die nodig. Baie keer is dit in jou en my lewe ook daai geval, dat die Here in die ons worteling met hom, vir ons een of ander teken, en die teken is baie keer in jou lichaam achterlaat, om jou te herinner aan die tyd dat jy met hom gewortel het, en die teken baie keer vir jou en vir my as herinnering dien, dat ek en God is nie op gelyke voet, as het kom by worteling en striebelinge nie, ons is nie. En ek wonder net, as mens daaraan dink, is dit nie maar ook wat Jacob ervaar het, Paulus ervaar het, toe hy gepraat het van die doring in die vlees nie, dat daar die doring in die vlees, die hy ervaar het, ook herinnering was, om vir Paulus nederig en laag voor die Here te hou. Want hy sê na die selfde gedeelte, na 2 Korintiërs 12, hy sê dat ek my nie oor die openbaringe sou verhef nie, is aan my 'n doring in die vlees gegee. So, dit is iets wat vir Paulus nederig houd, en hierdie letsel wat Jacob achterhoud, was ook om vir hom te herinner, ek het met God geworstel. En daarin sou hom altyd herinner, want Jacob het van daai dag af, het hy vir die rest van sy lewe, het hy mank geloop. Ok, daar is iemand, ek dink is Paul Jansie, ek is nie seker nie, maar ek dink is Paul Jansie het so klompie jare terug een boek geskrywe, en ek het hom gelees, ek wens ek kan hom weer in die handen kry, maar die boek se naam is Never Trust Anyone Without a Limp. En waarover het gaan is, iemand wat deur stryd en worteling gegaan in sy lewe, en ergens een letsel oorgehou het, een limp oorgehou het, dis die mense wie jy kan trust, want jy weet het met God ontmoet. En die limp wat jy het, is nie noodwendig, soos ek sê, altyd in jou lichaam nie, beteken is net iets wat jou altyd sal herinner, en altyd sal laat verstaan, ek is deur een ding, en ek is oortuig, ek weet wat met my gebeur het. Absolute getuienis, van ontmoeting met die Here. En dis waarvoor hy daardie boek ook geskryf het, baie kosbaar. Goed, tot dagbreek het hulle gewortel, en toe het Jacob op 'n punt gekom, waar ons as kinders van die Here ook beteken, kom net so vinnig daar saamgevat, Jacob steef eers al sy besittings, en hy wortel met die Here, en toe kom Jacob se pleidooi. Nou kan jy weer hier sien, terwyl hy met die Here wortel, kom baie van die ou Jacob na vore, maar die ou Jacob wat hier in die prentjie inkom, bring toch een pleidooi wat baie belangrik is. Onthou iemand wat gedierig met skelmstreke is, besig is, of wat so bedreer was soos Jacob, is iemand wat ook gewoonlik baie goeie manipuleerder is. Hulle is gewoonlik, hulle eindig, en nou moet ek met versigtig wat ek nou sê, sê nie allemaal is so nie, maar hulle maak baie keer goeie verkoopsmanne en vrouwe uit. Hulle sal in jou eis
daar in die Noordpool verkoop. Hulle sal vir jou sand in die woestijn verkoop. Want hulle het die vermoë om te manipuleer en dinge in, hulle kan onderhandel. En as jy nie jou stories achter mekaar het nie, dan verkoop hulle aan jou enige ding. En ek denk baie van ons, Jesus het, was al slagoffers van sulke mense gewees. Nee, ten dierste en ten skade. Maar Jakob was een van hulle gewees. Hy kon onderhandel, hy kon skiem, want hy was een skiemer gewees. Dis sy karakter. En hier kom hy en hy is bezig om met een geveg met die Here. En hy kom op een punt waar die Here hom op sy jip slaan. En hy kom met die Here pleidooi en hy sê, Here, ek sal u nie laat gaan tensy dat u my sien. Nou, dit is een baie belangrike ding. Partykeer kom ek en jy ook in die situasie en jy is absoluut in benauwdheid. En ek weet nie waarin is die volgende stap nie. Onzekerheid en angst oorweldig jou. Maar een ding het ek vir myself uitgemaak. Ek sê, Here, ek sal u nie laat gaan, ek sal nie hierdie saak los, tensy dat daar een deurbraak kom nie. Het jy al so gebid? Is dit hoe ons regtig bid, as ons kom by genesing, as ons kom by verlossing, as ons kom by krisisse in ons lewens? Here, ek sal u bly vashou, ek sal nie laat gaan, tensy die seën van die Here deurbreek nie. Dis ware gebed. Dis hoe een mens bid, om deur te bid. En ek dink baie kinders van Here ken nie regtig wat het is om deur te bid. Ons bid so in die bondel. Nou hoop ons maar, ons tref iets. En as ons dan so die odds daarom so 1 uit 10 uit is, of so 1 uit 20 is, dan voel ons nogal redelijk suksesvol. En dis nie hoe ons behoort te bid. Ek dink toen bijvoorbeeld, ek het so rikkie teruggedoen van, wat sy naam Miller, over die weeshuis goed te begin het. Maar is het John Miller gewees, kan jy onthou van hom? Ek weet nie wat hy. Maar in elk geval, dit is ook gewees jare terug, in die herlevingstijd, wat gebid het, en altijd in afhankelijkheid van die Here gelewe het, en recht oor die wereld, een klomp weeshuise het opgerig het, en die Here absoluut vir alles vertrou het. Geen inkomste gehad nie, geen vermoëns gehad, hy het net die Here vertrou. En John Miller het gesê, en het nie daarop geroem nie, hy het met beslistheid en met absolute nederigheid en erkenning oor die Here gesê, dat hy sê, hy kan oor al die jare, wat hy gebid het en die Here vertrou het, vir wonderwerke, kan hy op sy een hand tel wat die Here hom nie verhoor het. Hoe klink dit? Want is iemand gewees wat deurgebid het, en wat vir God nie met rus gelaat het, sê, Here, dit kan nie so werk nie, Here, ek sal u nie laat staan, Here, ek sal het nie los nie, hier is nie van, is nie binnen u wil nie, dis buiten u wil, ek weerstaan dit, en dinge absoluut deurgebid het, en dis een les vir ons om te leer, ook selfs in hierdie woorde van Jakob, ek sal u nie laat gaan, tensy dat u my sien nie, en dan, met so kruisverwysing daar in Hosea 12 vers 3 tot 5, wat ons ook gelees het, waar ons so kruisverwysing het van Jakob, in die moederskoot het hy sy broer sy hak by die hakskeen gehou, en in sy mannelike kracht, hoor het sê, het hy met God geworstel. As ons hierdie goed is nie kruisverwysing, dan gaan ons, as ons by die man wat hy mee geworstel het, net aan isolatie hanteer, dan gaan ons nie verstaan wat regtig gebeur het nie. Ons gedink het was maar net een man gewees, groot van gestalte en vernaam of so iets, maar hier in Hosea hoofstuk 12, word pertinent gesê, Jakob het met God geworstel. God die Seen, met wie geworstel het. Goed, en dan, net onder punt 7, God antwoord Jakob sy gebed in Genesis 32 vers 9 tot 12, voordat Jakob in die hand van sy broeder oorgelewer kon word, moes hy van sy eie wil en eie onafhankelijkheid verlos word. Jakob het gedink, die ware vijand was voor hom, namelijk Esau. Die ware vijand was sy eie vleeslike natuur, wat nog nie deur God oorwinne was nie. En ek dink daar so baie sterk toepassing ook vir jou en my as kind van die Here vandag. Ons dink partykeer keer die probleem wat voor my lê, of het nou wat deurbraak is, in gezondheid, of met een of ander ding wat ek om my sikkel, enige iets wat jy mee worstel is gewoonlik nie buitenkant jouself. Ons kyk partykeer na die probleem vas, en die probleem bly by homself. Jy het veel vertel, partykeer is ek op 'n punt kom, wat mismoedig raak, en jy moedeloos raak, en ek loop sommer weg. Ek voel soos David gesê het, ek wens ek was een voel gewees, en ek het verke gehad, en ek weggevlieg, en sommer net weggeblij. Partykeer raak dinge vir jou te veel, en die gedagte is daar. Ek skryf nie psalms daar oor, maar ek dink dit, dit het al met my ook gebeur. Maar in elk geval, wat dan? Dan moet ons die probleem nie gaan soek by die omstandighede nie. Dis nie mense wat nou ewe skielik allemaal teen my is nie. Jou probleem lê gewoonlik maar net hier binnenkant in jouself. En dit is maar partykeer een manier wat die Here vir jou moet wys, daar is nog te veel van jou wat moet sterf. Daar is nog te veel van jou
van die ou mens in jou oor. En hy wys hom vir jou op daai manier, sort hom uit. Okay, en dan moet ek verstaan wat met my gebeur het, toe Jezus aan die kruis ook met die ou, hele totale mens gehandel het. Nee. Goed, en toe het volgende gebeur, Jakob sy naam verander toe na Israël. Hy was Jakob die bedrieger geweest en toe word hy Israël, wat beteken om te heers met God of fors met God. Maar wat interessant is, en hier is ook een mooie toepassing, wat sy 59 heel boe aan. In daar die worteling wat daar was, vraag die Heere vir Jakob een vraag. En hy vraag vir hom, hoe is jou naam? Hy vraag vir hom, wat is jou naam? Interessant, ne? En sy gesê, wat is jou naam? Wat het gesê, Jakob, jy weet wat. En Heere vraag vir hom, hoe is jou naam? En oomlik toe hy die klem opsit by, hoe is jou naam? Toe spreek hy Jakob nie by die naam aan nie, maar by die karakter aan. En toe Jakob sê, ek is Jakob, toe weet hy precies, ek sê nou vir die Heere, nie my naam nie, ek sê vir hom wie ek is, ek sê vir hom hoe ek is, ek sê vir hom ek is bedrieger. En die oomlik toe Jakob erken, my lewe is bedrog, ek is Jakob, toe kon God met hom deel. En ek sê dit vir elkeen van u wat hier vanavond is, elke persoon, partykeer moet die Heere vir jou en vir my ook vraag, hoe is jou naam? Dan moet ek nie vir hom sê, my naam is Johan, of my naam is Frans, of my naam is wat nie. Maar dan moet ek partykeer, mis hier so iets lees, dan moet ek vir Heere sê, Heere, ek is maar soos Jakob. Nie verskonings maak nie. Nie omdat mense dit aan my gedoen het nie. Geen ander rede, net verantwoordelikheid te vat en sê, Heere, ek herken, ek is Jakob. My lewe maak nie sin. Daar is te veel bedrog nog in my lewe. Heere, u weet alles, ek is Jakob. Oomlik as ek daai erkenning maak voor die Here, dan kan my ware identiteit in Christus kan begin manifesteer. Onthou dit, skynheiligheid plaas altyd 'n demper op jou ware identiteit. En baie kinders van die Here leef met daai plaasvervanging in hulle lewens. Ek dink wat ek voorgee wat mense van my dink, is sterker, meer krag as my ware identiteit, en dan hou hulle daai ding voor, en uiteindelik wat hulle besig is om te doen is, om hulle ware identiteit in Christus te onderdruk, en dan kan nie by hulle potentiaal uitkom. Kan nie. So gauw ek herken, Here, daar is baie skynheiligheid in my lewe. My lewe word gekenmerk deur dit. Kan ware heiligheid, jou ware identiteit, begin deurbreek. Goed. Toe vra Jakob vir die Here, maar maak toch vir my u naam bekend. Daarop vraag Jakob en sê, maak toch jy naam bekend, en hy antwoord, waarom vraag jy nog na my naam? En hy het hom daar geseen. Jakob het precies geweet eraan. Maar in sy verdwaasdheid, weet jy wat die rede is regtig was nie, vraag hy vir die Here sy naam. Jy sal nie meer Jakob genoem word, en nou gee die Here in plaas vir hom antwoord en sê, ek is El Shaddai, of ek is Yahweh, wie ook al. Antwoord hy nie Jakob se vraag direk, deur vir hom te sê, wie hy is nie. Hy verander in daai oomblikke Jakob se naam. En hy sê vir hom, jy is nie meer Jakob nie. Weet jy, hoe slim is die Here? En hoe hy opset weet wat om te antwoord. Here, hy vra, hoe is jou naam? Here sê vir hom, jy is nie meer Jakob nie. Gooi hom terug na sy kant, hy sê vir hom, jy is nou Israël. En in daai naam wat hy nou vir hom gee, moes hy ontdek met wie hy praat. Sê vir hom, jy is Israël, wat beteken, jy heers hiervanaf saam met my. Jy is voor saam met my. En daar moes Jakob sy nuwe identiteit vat, en hy vat het. In die openbare, van sy eie naam, sy eie nuwe naam, ontdek hy met wie hy te doen. En die twee connect. En daar vind 'n deurbraak in Jakob sy lewe plaas. Waarom toch vraag jy na my naam? Goed, die getuienis van die plek, en Jakob het die plek Peniel genoem. Eerste gedenkteken is een naam, Jakob het die plek Peniel genoem, dat beteken die aangesig van God, omdat hy hier met een man geworstel het, wat die Here was. En, ek wonder maar net, ons as kinders van die Here, ons wat voortdurend sê, ons is in 'n verhouding met die Here, ons wandel met die Here, hoeveel, hoe moet ek nou vir jy gaan vraag, hoe dikwels, of hoeveel plekke in jou lewe is daar wat jy Peniel kan noem?
waar jy regtig kan sê, ek het die aangesig van die Here ontdek. Of ek het aangesig, van aangesig tot aangesig, met die Here ontmoeting gehad. Daai goeders lê ongelukkig in ons geestelike lewens, lê wyd gesaai. En partykeer moet ons regtig moeite gaan doen, om terug te dink en te sê, wanneer het dit gebeur lang? En het behoort nie so te wees. Daar behoort voortdurend geestelike paneels in ons lewens te wees, waar ek weet, ek het die aangesig van die Here in sy woord ontdek. Ek het opgewonde geraak oor wie hy is. Dalk was daar 'n worteling gewees, wat jou uiteindelik daarby uitgebring het. Dalk was daar die worteling weke of dae of selfs maande se worteling, maar ek het uiteindelik het ek by my paneel uitgekom. Gaan dink daaroor. Dis 'n ding wat ons regtig waar ernstig oor moet besin. Goed. Die getuienis van die plek, paneel. En nou gaan ek vir julle nog steeds vra. Genesis 33 tot 35 selfstudie te gaan doen. Ek het elke laas week al weer genoem om te gaan doen. Dit het maar meerendeels te doen met die ontmoeting tussen Jakob en Esau en wat daar gebeur het. Jakob het die ergste verwag, maar die ergste het nie gebeur nie, né? Inteendeel, toe hy met Esau te doen kry, toe hierdie twee broers mekaar omhels. Nog 'n aangrypende verhaal. En hoekom het dit gebeur? Hoekom kon dit gebeur? En dit sou nie gebeur het as Jakob nie uitgesorteer was nie. As Jakob met Esau ontmoet het, was daar moeilikheid. Maar Israel het met Esau ontmoet. Dit het die verskil gemaak in hierdie hele ontmoeting. Hy's 'n nuwe mens gewees wat daar met Esau ontmoet het. En weliswaar op hierdie stadium was Jakob nog nie heeltemal uitgesorteer nie, maar dit was ten minste 'n goeie begin en 'n verandering wat begin plaasvind het. En dan hoofstuk 34 gaan oor Simeon en Levi wat massamoord gepleeg het, toe daar onreg ook in hulle gesin was en daar 'n plaaslike hoekop vir Dina, hulle suster, onteer het, haar verkrag het en wat hulle toe gedoen het. Verskriklike goed het hulle gedoen. As jy nou mooi daar gaan lees, dan was hierdie paar broers was heeltemal omgekrap geweest, né? En ek dink baie van ons sou gesê my suster gedoen het dieselfde gedoen. Is nie waar nie. Dit maar wat wys net wat onbeheerste woede kan doen. As 'n mens wil wraak neem in plaas van om wraak vir God oor te gee, dan jag jy aan. Want ons tree uit ons emosies op en ons wil nou ewe skielik alles gaan fix en gaan uitsorteer en dit is nie die uitweg nie. Maar hulle was nie geestelik gewees om dit te kon doen nie. Hulle gaan tree in die vlees op en hulle gaan sorteer hierdie klomp ouens uit en dis eintlik 'n massamoord wat uiteindelik daar plaasgevind het. Goed, en nou kom ons by hoofstuk 35 wat sê 63. En daar's ons in hierdie hoofstuk ook net so een of twee goedjies wat ek wil aanspreek wat my baie belangrik is. Ons kan dalk net omblaai na bladsy 64 toe. So daar in die middel kom, daai ander gedeeltes, as ek so hier en daar 'n bietjie oor het beweeg, ek vertrou julle regtig waar om te gaan lees. Die boek moenie deur die week ergens in jou kar lê nie. Of ergens daar op die rak lê nie. Hy moet gelees word. So ek Sondag as ek praat oor goeders, moet jy weet waarvan ek praat. Alraai. So vat jou boek en gebruik hom so deur die week. Ek kom by die Bethlehem en ek gaan hom gou vinnig doen. Die geboorte van Benjamin het plaasvind dit, wat sy 64 onder die B gedeelte, die geboorte van 'n seun by Bethlehem. Hier is iets baie baie interessant. Ons kan soms die boodskap mis net omdat ons nie oplet waar 'n spesifieke voorval plaasgevind het nie. Toe kom hulle by die plek kom genoem Ephrata wat Bethlehem genoem is. By Bethlehem aangekom het hy sy gunsteling vrou het sy gunsteling vrou Rachel haar tweede seun gebaar en toe met die geboorte het sy hom Benoni genoem. En sy is toe by daardie geboorte is sy oorlede. Nou dis maar waar Benoni hier aan die ander kant ook sy naam vandaan gekry het, né? So julle verstaan dit. Daar sit nie 'n seun brakpan gehad en sê ding sy het Benoni gewees, alraai. Okay. Maar eintlik baie tragiese omstandighede wat hulle hier afspeel en iets wat ek sê in hierdie lesing wat mense nie gaan raak sien as jy nie gaan verder lees in die Bybel en daarby Micha, een van die klein profete gaan draai. Wat het Micha geprofeteer nie? En ek gaan dit graag met julle deel. Lees dit maar saam met my. Jakob moes baie ontsteld gewees toe hy hier aankom en seker ook gewonder hoe en hoekom die tragedie wat hier plaasgevind het hom moes tref. Wat hy nie besef het nie is dat daar niks sonder God se wete en doel plaasvind nie. Elke stukkie detail was 'n beeld van die groter raadsplan van God. Die stede tot hierdie gedeelte lê in die profesie
in Micha hoofdstuk 4 en 5, en vooral Micha 5 vers 2, hoor het sê nou, hy sê, en jy Bethlehem Ephrata, klein om te wees onder die geslachte van Juda, uit jou zal daar voor mij uitgaan, een wat een heerser in Israël zal wees, en sy uitgang is uit die voortijd, uit die dag van eeuwigheid. Dit is een profetie omtrent Christus' geboorte, maar min mense sien hierdie volledige profetie raak. Baie, baie interessant. Het gaan oor veel meer, volgende bladsy, bladsy 65, dit gaan oor veel meer as die belofte van een geboorte. Micha 4 vers 8 sê, en jy skaapstoring. Nou lees ons hierdie goeders, as ons by Micha kom, en ons lees met die keer van die goeders so in isolatie. En dis ook so belangrijk is, as jy iets gaan lees, ons Bybel sê hierdie kruisverwysings, dan moet ons met die keer teruggaan, en die moeite gaan doen om die kruisverwysings te gaan lees. Maar nou lees ons hier so, en jy skaapstoring, Migdal Eder, jevel van die dochter van Sion, na jou sal het kom, ja die vroeë heerskappy sal kom, die koningskap vir die dochter van Jerusalem. Nou as jy daar ding net so lees, daar in Micha, maak het enige sin. Ek dink as jy oud het lees, een van haar gevallen, wacht, kom, skiep maar verder, lees maar verder. Een van haar gevallen, dat ek nie die herde kop of derde uitpang wat die aangaan nie. Maar ons is, partykeer maar net lei, om verder te gaan graven, en te kyk, wat beteken daar die woorde, en daar die uitdrukkings rechtig waar. En as jy het nou mooi gelees het, dan kom jy nou by die volgende verduideliking uit. Die hartseer wat Jakob beleef het, het ook, na besondere gebeurtenis in die toekomst verwys. Benjamin is in Bethlehem geboren. Bethlehem beteken huis van brood. Nou, daar is klaar een konnotatie. Bethlehem, huis van brood, na wie wys het eindelijk? As die plek Bethlehem genoem word, en dis die plek waar Jezus ook natuurlijk geboren is, nee, dan beteken huis van brood eindelijk, Jezus, die brood van die lewe, het sy oorsprong by die plek van brood. Dis waar hy geboren is. Benjamin is in Bethlehem geboren, net soos Jezus bestem was om daar geboren te word. By sy geboorte het sy naam om Ben-Oni, eindelijk is nog nie Ben-Oni nie. Ok, dis Ben-Oni. As die naam Ben is Seun en Oni is dan Smarte. So, wat beteken Seun van Smarte? Maar Jakob het hom Benjamin genoem. Wat beteken Seun van my rechterhand? Interessant, die woordkie afbreek Benjamin, in Hebreeus Ben, Seun, ja, sterkte of die Here, en dan Min van my rechterhand. So, Seun van my rechterhand. So, kyk in die combinatie, hierdie Seun wat gebore word, die laaste ene, van die beloftes wat gegee is vir Jakob van 12 seuns. Benjamin, altyd sy name, vat eindelijk iets profeties vast, omtrent Jezus wat so kom. Want Jezus was eindelijk altyd daar die ding ook geweest. Hy was aan die ene kant man van smarte, Jesaja 53, lees ons van Jezus as die man van smarte. Maar ons lees ook baie keer in die Bijbel, eindelijk recht deur die Nieuwe Testament, verskillende skrybers praat van Jezus, die kracht van sy rechterhand, of hy praat van dat hy sit aan die rechterhand van God. Die uitdrukking rechterhand van God beteken een machtsposisie, of een posisie van kracht, waar uitvoering gegee is. Want wat gewoonlik gebeur het, die meeste ouens is rechts in die lewe. Daar is so paar uitsonderings, wat nou links is. En trou jy partykeer met hulle ook. Ek het self, ek het sympathie mee. Nee, dit is al meer een probleem nie. Dit help nog op partykeer. As mense van die andere kant nog ook kan doen. Maar rechts is gewoonlik maar die gebruikelike hand gewees, die sterke hand gewees. En dis ook die hand wat hulle gebruik het, wanneer daar sekere bevele uitgevaardig word. Daai konings het baie keer net gebruik gemaakt van sekere handbewegings, om sekere bevele uit te vaardig. Hulle het nie noodwendig alles gesê nie. Ek sal onthou miskien die van julle wat van hierdie movies gesien het, oor die Romeinse Ryk ook, daai keizers, het baie keer terwyl daar boe gesit het op die paviljoen, dan het hulle nie gesê wat moet doen nie. Hy is sommer besluit, hierdie moet doodgemaak word, het hulle net so gemaakt. Die is daar maak hulle so. Ok, maar daar het hulle net eenvoudig so gemaakt. En sy duimblad sak het, dan beteken dat hy moet uitgesort word, hy is dood. Verby met hom. So, die rechterhand is gewoonlik opgehef as een teken van mag. En die rechterhand was die posiesie van kracht en uitvoerende mag gewees. So as ons lees van Jezus aan die rechterhand van God, dan beteken dit eenvoudig dat Jezus is, hy besit die uitvoerende mag en autoriteit wat uit Godse troon afkom. Hy is die een wat beslissing vel, hy is die een wat oordeel, hy is die een wat rechtvaardig is. So al twee daai dinge, Ben-Oni en Benjamin, beteken, is al twee saamgevat in die naam van Jezus. Nou kom ons by die hoofstuk, as bykie verder, nou sê hy hier, so daar is een paar lijkjes van boven, Micha 4 vers 8, verwys na iets wat ons nie moet miskyk nie. En dit is die plek genaamd Migdal Eder. Dit is die Hebreeuwse naam vir skaapstoring. Migdal in Hebreeuws is toring en Eder is skaap.
Hierdie plek was 'n dubbelverdieping toring en is deur die herders gebruik om hulle skape s'nags in te bring. Die profesie van Micha 4 vers 8 verwys na die koms van die Messias. Die skaapstoring. Hier is baie interessant dat mense ook nie sal weet is mens nie, as jy nie 'n bietjie buite die Bybel gaan lees nie en daar dinge gaan ontdek nie wat die gebruike was in daai tyd nie. Gewoonlik net voor die Pasga. En die paaslam, onthou die paaslammetjie moet 14 dae was hy oud gewees wanneer hom geslag is, ek is nie 'n week oud. Nou moet ek myself korrigeer, week oud gewees, né? Nee, sy week oud gewees. Super 14 dag gewees wanneer hom geslag het, maar die week oud gewees. Daai lammetjie is gewoonlik voor die tyd geïdentifiseer. En om hom te identifiseer is hy alreeds in sy moeder, sy ma, maaskaap is al geïdentifiseer. Alright. Julle het in die prentjie. Ek wil dit in die ooi. Alright, julle verstaan nou mooi wat ek julle wil sê. Op ander woorde, die ooi is al klaar geïdentifiseer as 'n gesonde ooi en dan is sy in daardie skaapstoring is sy ingevang en beskerm. So die lammetjie wat gebore sou word aan geen gevare en aan geen gebreke verder enige invloed blootgestel sou word. Dit was deel gewees van die hele ritueel. Die skaapstoring in Jesus se tyd is deur die priesters se herders gebruik. Die herders het die priesters het ook skape gehad, hulle gebruik het en die ooi van die paaslam, die offerlam, het gewoonlik uit die priesters se kudde uitgekom. Dit is waarskynlik 'n vervulling van Lukas 2 toe die herders ook vertel het om te gaan kyk waar die Messias gebore is. Dieselfde Bethlehem Efrata het ook die plek geword, baie tragies, waar Herodes ook al die klein seentjies uiteindelik vermoor word, né? So Benjamin, die regterhand van die mens word geassosieer met die krag en eer omdat die meeste mense regshandig is. Benjamin, seun van my regterhand, dit is die betekenis van seun van my krag of seun van my eer gehad. Jesus sit aan die regterhand van die Vader, die posisie van krag en eer en ons sit daar saam met hom. Jou en my posisie is ook die van autoriteit. Nie autoriteit ek links en regs kan gebruik onafhanklik van die Here nie, maar vanuit die Here. Omdat ek in Christus is, het ek die autoriteit en die gesag wat hy het. En ek oefen het nooit uit my eie krag uit, en in my eie wysheid uit nie. Ek doen het in absolute afhanklikheid en onderdanigheid aan die Here. As jy dan met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo, waar Christus aan die regterhand van God is. En toe is Rachel oorlede, en dan lees ons verder op die volgende bladsy, Genesis 36, so 'n bietjie van die familie van Esau, die nasate van Edom, en daar gaan verder lees ook, dan sien hy in self sy, die kinders van hom, sy name, dat hy, Esau was 'n goddelose mens gewees, hy het geen erg gehad, enige geestelikheid nie, sy nageslag was die Edomiete gewees, wat vir jare, vir Israel, 'n groot probleem was, en uit hulle het later ook maar baie van Arabiese nasies ontwikkel, en tot vandag toe staan hierdie twee pole teenoor mekaar, die Arabiese nasies en die Joodse nasies, uiteindelik is het maar Jakob en Esau wat teenoor mekaar nog steeds opgelyn is. Tot vandag toe is daar die stryd nog steeds daar. En dit is absolute demoniese werkings maar wat daar plaasvind. Goed, Genesis 37. Josef is bestem om te heers. Ek het daai, hy is nie hulle bladsy, hy is dalk so bietjie klein. As jy hom bietjie groter wil hê of so, dan is dit ok, maar dit is nie so belangrik nie, maar net so 'n samenvatting van Josef se hele lewe. In Genesis, waar hy die kleed ontvang het, die veelkleurige kleed, en toe hy sy verkoop, en in die gevangenis gegooi, en in die gevangenis die droom uitgelê, en uiteindelik ook, eerst die bakker en die skinker se droom uitgelê, en toe Farao se droom uitgelê, en toe sy aanstelling gekry, en uiteindelik met sy broers wat hy herenig is. Dit is net so, voorstelling van Jakob, ag, van Josef se lewe, en ek gaan vanavond net so inleiding gestel, die tweede sessie gaan ook so 'n bietjie kort wees, maar daar is te veel vir ons om nou te begin en halfpad te los, ek gaan eerder volgende Sondag, dat ons Josef al die interessante dinge in ene hanteer, as miskien twee lesse na mekaar, want dit is regtig besondere goeders, en ek het nou intussen tyd ook uit die gehoorheid, baie mooi uiteensetting ook van het gekry, wat ek graag bietjie sal wil gaan verwerk, en vir julle wil gee, wat meer is as die 12 punte wat ek vir julle gegee het, wat eintlik maar baie basis is, maar daar's maklik 30, 40 sulke ooreenkomste tussen Jesus en Josef, wat baie, baie interessant is. So dit is ons volgende week, dan as die Here wil met julle behandel. Maar wat ons hier moet verstaan in Genesis 37 is dat Israel het nou ontwikkel as 'n volk van 'n handjievol
mensen, wat eindelijk maar een klompie dwaalherders was, nomadisch was in hulle bestaan, rondgetrek het en so in een familiekie van ongeveer so 70 of so, en hulle het nou baie groter geword, en een talrijke en gevestigde gemeenschap in Egypte geword, wanneer hulle moes afgetrek het, as gevolg van die droogte waar hulle was, en toe het hulle nou bevind hier in Egypte op een stadium. En Josef's broers en halfbroers is eindelijk maar Josef's rolmodellen geweest in een sekere sin. Nou, as jy gaan kyk na die ander broers, die ander 11 se karakters, op altijd 10, wat ouder as hy was, dan sal ons verstaan ook dat hierdie goeders kon op Josef een baie sterk invloed gehad. Hulle was nie goeie voorbeelde geweest nie. En hulle was heel wat ouder geweest, so ek dink die ouder boeties was stout boeties geweest. En hulle het heel waarskynlik vir Josef ook baie stoutighede probeer leer, en as ek so tussen die lijnen lees, dis maar my vertolking van het, dan kon het dalk die rede wees waarom Jacob ook vir Josef in die huis gevat het, en om bietjie beskerm het teen die broers. En in daar die beskerming wat hy gegee het vir Josef, het hy dalk so bietjie overboord toe gegaan, en vir Josef, sien sy opgepiep nie, maar om so bietjie bederf. En hy het sekere dinge daar beleef, wat sy broers nie gehad, maar Jacob was in elk geval baie lief vir hom gewees. So Genesis, ons bladsy 68, bestem om te heers, net so 1 of 2 rinkies daarsom. Josef is die finale karakter in een reeks van karakters in die Oud Testament in Genesis, wat ons by stil gestaan het. En ek wonder ek is ons nou so vinnig, dit kan jylle, na jylle kant ook kan teruggooi, nou, man, oor vir my, jylle moet nou vir my kyk, jylle moet nie die boek lees nie. Kom ons kyk gauw of ons hulle kan eien, die 7. Adam, Noah, Abraham, het jy gecheck, okay. So ek begin my van vooraf, Adam, Abel, wie? Noah, dan Abraham, Isaac, Jacob, Josef, mooi, daar is die 7 karakters, alright, is die 7 baie belangrike, en wat interessant is dat Josef, nou is ons by hoofdstuk 38, in die eerste 6, het ons van gelees in die eerste 38 hoofdstukke, en ook nie baie daarvan gelees nie, en nou die laaste 12 hoofdstukke, die grootste deel eindelijk van Genesis, in verhouding met die ander, word gespandeer aan een persoon, en dit is Josef, baie opmerklik, en baie belangrike karakter, wat ons moet bestudeer. Josef is die laaste van die 7 noemenswaardige heiliges, wat een prominente plek in Genesis bekleem, en daar is die 7, soos wat Jan vir ons gecheck het. Ok, so die laaste een van hierdie 7, so sê daar, baie aandag word om gespandeer, want hy vorm ook die hoofskakel, tussen dit wat in Exodus nou gaan later gebeur. Die laaste ervaringe van Josef, en dit wat ons in Exodus mee te doen kry van Moses, het een directe verband. En as jy nie weet wat in Genesis gebeur het nie, gaan jy Exodus baie makkelijk in verdwaal, want jy gaan Exodus dalk as een nieuwe boek sien en een nieuwe ervaring gee. Dit is absoluut net, daar is een brug tussen al hierdie gebeure. En sy lewe en sy ervarings word met Christus vergelyk, en daar is nou een hele klompie, en ek gaan nou vir julle uitdaag om hierdie week, en soos julle met dit deurwerk, solank hierdie te gaan behoorlik bestudeer. En dat is een van die vrae wat hulle ook gaan doen vir die werksopdracht. So as jy hierdie week bietjie tyd gaan spandeer om hiervan een studie te maak, en ek wil julle uitdaag om bietjie wyeer te gaan as net hierdie 12 punte wat ek hier vir julle gegee het. En kyk of daar ander is wat julle ook kan raak sien. En dan kan volgende Sondag bietjie daaroor gesels. En kyk wat het van julle kant af nog verder ontdek. Ooreenkomste in hierdie allegorie waar daar bestaan tussen Christus en Josef. Nou daar is 'n klompies, ek gaan net so vinnig vir julle noem, die betekenis van sy naam en die beroep wat hulle beoefen het, hoe hy gestuur is, hoe hy die liefde van die Vader beleef het en dan die veel klere gekleed wat dit beteken het en dan ook dat hy verraai is. Nou daar is net iets interessant, dit is nou bladsy 70.6, hy sê sy broer Juda verraai en vir 20 stukke silwer verkoop.
terwijl Christus voor 30 stukken zilver verkoop is, dier een broeder genaamd Judas. Interessant, nee? Die verschil tussen 20 en 30 is zeker maar inflatie. Alright, so, dis net, ek weet so ietsie lichtelijk daarin gebring, maar mens moet ook verstaan, en dis een van die beginsels wat ek vir julle gegee het, van die begin af, onthou die oomblik wanneer ons met types en antitypes te doen kry, met allegorieën, symbole of beelde, wat jy het ook al wil noem in die Ou Testament, onthou dat die beeld of die type is altyd minderwaardig teenoor die antitype in die vervulling in die Nuwe Testament. So jy sal nooit 100% ooreenkoms kry tussen die Ou Testamentiese en die Nuwe Testamentiese vervulling van die symbool nie. Die symbool is altyd 'n gebrekkige of 'n gedeeltelike voorstelling van die volmaakte wat sou kom. En selfs in hierdie die feit dat Josef vir 20 sikkel silwer verkoop is en Jesus vir 30 is vir my die bevinding bewys daarvoor ook. En daardie 20 sikkel silwer was 'n tipe gewees of 'n voorbeeld, 'n vergelyking van die volmaakte wat sou kom en syne sou 30 gewees. Ja, die volle prys van 'n slaaf, want dit was uiteindelik dus die sommige bereken, dat 30 sikkel silwer was die volle prys van een slaaf gewees nog aan die tyd. Ok, dit is niet so interessant wat ek daar binne by wil noem, dan die haat en neidigheid van die broeders, Josef wat verhef is tot tweede in beheer, en dat oor nacht in die pit gooi, alle goed is beskikkelijk mooi oor die vervullings, en dan ook wat hy in die gevangenis beleef het, die skinker in die bakker, deertrek naar die kruis toe, en dan ook dat hy sy broers getoets het. Ek het enetjie daar gemis, wat ek eindelijk wil hê julle moet doen, julle kan eindelijk punt nummer 11 en punt nummer 7 kan julle kombineer, want het is maar basis die, baie dieselfde. So as julle dit by 12 wil hou, dan gee ek vir julle eerder 12 die ene by, en dit het te doen met Jesus, ach, met Josef se versoekings wat hy weerstaan het, dat mens dit ook kan deurtrek na Jesus se versoeking in die Nuwe Testament. So daar is so enetjie wat ek vir julle gee, maar as nog baie ander, ok, hierso is so 7 bladsye van vergelykings. Baie dankie vir die werk, hoor, waardeer dit. Ek sal het graag met julle wil deel, want dit is my regte baie, baie besonders. So ek gaan hulle in die week by mekaar gaan vat, en dan volgende week vir julle gee, maar moet nou nie die lei kort pad vat en sê, ach, ek gaan ons nie gevolg ons gee. Ek gaan nou so ver gaan, en vir julle so 'n bietjie stok in die wiel steek, voordat jy hierdie kry, wil ek eers joune kry. Dit reg. Ek wil sien wat die poging het jy in hierdie week aangewend, voordat ek jou gaan gee. Alright, is dit billik? Maar te gaan ons moes net die lei kort paie vat, en ons moet vir julle bietjie uitdaag, om te gaan werk en julle eie ding te gaan doen. Reg so. Mag jy sê nie? Sal ook jy sê nie? Want dan ga jy net op daai persoon se case wees, of sê hoor, hoor jy so, en jy mag ook nie betaal daarvoor nie. Vir niet sal jy dit kry. Goed, enige vraag. Dan sê ons gaan, hierso gaan ons briek vir vanavond, dat ons volgende sondag kan in detail oor hierdie goedjies gaan gesels en vir julle mooi die goedjies by mekaar bring. En as ons klaar is met die les, dan gaan ek vir julle die bladsye gee of die byvoegsel gee, dat julle op julle eie tyd dan verder kan gaan deurwerk net. Nee, gaan nie vir julle voor die tyd gee nie. Almal se samenwerking? Dankie vir die 3 wat geantwoord het. Geen ander vraag nie, tot disver nie. Ek het nou gedink om volgende sondag bietjie met julle ook te gesels, aangesien dat die laaste een sou wees, oor die werksopdrag vra. Maar ons wil dit laat oorstaan in die volgende kwartaal toe, ek sal vir julle net bietjie hulp gee, wat julle van moet gee op die werksopdragte, waarom te gaan vind en net so bietjie aan te help, te bemoedig, maar asseblief gaan, werk aan die goeders, kry klaar daarmee, en al gaan ons in volgende kwartaal nog aan, maak klaar wat klaar is, is klaar, asseblief, om jy goed na te sien, ek het sympathie met onderwijsers begin kry, het is regtig waar, om 40, 50 vraag goeders te gaan deurwerk en te gaan lees,
Dit is rechtig waar, dit vat baie tyd. En dit is nie lekker te werk nie, maar ek moet sê, die van die goede wat ek teruggekry het, ek het dit geniet. Dit is my kostbare antwoorde en dinge wat my teruggekom het, ek leer ook by julle, en dat vir my van die goede terugkom het, was vir my wauw gewees. Ek het rechtig so geniet en waardeer. Oké, okay, so maar as jy dit die basis te doen, dis fine, dis hoe jy dit doen. In eerste plek is nie daarom my te leer nie, jy is doen die ding om te wijs wat het jy geleer, en hoe jy ontwikkel. Ek wil het graag net wel monitor op een manier. Oké, okay. Geen ander vraag? Dan is ons klaar voor vanavond, so'n bietjie vroeger is gewoonlik. So kom ons bid saam, en dan gaan ons aan. Vader, die woord maak vir ons altyd opgewonde as ons gaan stil word, rustig word, en dit gaan bestudeer. En ek weet dat dit in die hart is om ook tyd met ons te spandeer en vir ons juis die verborgen dinge te wil bekend maak, want hy staan daar in Psalm 25 wat hy sê, die verborgen dinge is vir die wat hy vrees, en het is hy verbond om hy dit bekend te maak. Hy het hy verbind daartoe om dinge nie in verborgen te los nie, maar het vir ons so stelselmatig baie keer 'n bietjie los te laat, so dat ons het kan hanteer. Maar ons moet ook verstaan, die woord sê vir ons, daar is verborgen dinge, wat verborgen sal bly. Maar daar is soveel geopenbaarde dinge wat ons kan doen, wat ons gaan besig hou, dat ons nie hoef te verknies oor daar die dinge wat ons in elk geval nooit sal kan verstaan en hoef te verstaan. Maar Here het vir ons 'n woord gegee wat vir ons kan besig hou. As ons gaan tyd spandeer met dit, gaan ons agterkom ons het eintlik nie tyd om met alles uit te kom nie. Maar dan moet vir ons ook kan motiveer en beweeg om tyd te maak. Al sou dit nou oorweldigende taak lyk, maar dat ons altyd moeite sal doen en ywer sal hê om die geheimenisse van die woord en die geheimenisse van u self en u kosbare plan met die mens ook te kan ontdek. Dankie vir dat ons so ver kon geleer het. En dit is my gebed, maar elke keer, Vader, ons sal nie dat vaar nie, dat ons nie hierdie skool sal gebruik om net kennis op te doen nie, maar dat ons in ons kennis wysheid sal begin ontwikkel. En dat ons kennis ons sal bring, nie net ek weet meer van die Bybel nie, maar ek weet nou soveel meer van een oor wie dit gaan in hierdie Bybel. Mag dit ons harte gevange neem en ons ywer ook voortdurend aanwakker. En ons vra dit alles ter wille van u naam. Terwyl ons vir u ook vra en vertrou om voortdurend vir ons met wysheid en insig ook te bedeel, want ons kom dit maar voortdurend kort. Dankie, u doen dit en ons eer u daarvoor in Jesus se naam. Genade vir ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees wees en bly met u elkeen. Amen.